Goeienaand, dit is vandag die 24ste Junie 2015. Dit is, hoe laat is dit? Half 7. Ek is nog steeds hier in de Klein Hospitaal. Morgen gaat hulle my oorskrywe na die rehab center toe. Dan gaan ek my rehab vir 2 weke beginnen. Daarna gaan ek terugkom, dan gaan dokter, wat dokter is ook nou weer? Koetse? Nee, wat is het nie? Pranke? Nee, wat soort dokter is het? Die onkoloog vir my 'n masker maak, en dan kan ek begin met my chemo en my bestraling. Vandag was ek besig, dag het baie klein mense gehad. Het 'n lekker dag gewees. Ek is nog steeds besig met fisio en arbeidsterapie. En ek werk nogal hard daaraan, so van môre af gaan ek meer intense oefening kry, sodat ek beter kan loop en beter kan my hande en goed kan gebruik. Die whisky wat die Here vir my vanoggend gegee het, is hy staan op 'n bultjie. En ek weer die bultjie op, hy staan bo en hy steek sy hand so uit en hy vat my in die hand en hy trek my op. En dis seker nou maar 'n stryd wat nou weer voor lê met die fisio en die arbeidsterapie. En ek weet, ek dink vandag goedertjies soos om net toilet toe te loop is 'n voorreg. Net om jou klere aan en uit te trek is 'n voorreg. Om jou familie om jou te hê is 'n voorreg. Jy moet gebruik maak van daai tyd. Want dit is kosbare tyd. Jy weet nooit wanneer dit onder jou voete uitgeruk sal word nie. Jy moet mekaar lief hê en waardeer en dra. Ons gaan die stryd weer aanpak saam met die Here, want dis die Here gesê het ek moet doen. So ja, daar is geen opsie by my nie, daar is geen turning back. Nee, glad nie. Geen stop en waggery nie. Ons beer voort. Die Here trek nog steeds aan die wal voor. En ons almal stoot van agteraf en ek sien die engele met 'n vlerk te mekaar so om ons staan en help. Wat 'n wonderlike gevoel was dit nie, te weet, staan alleen in hierdie stryd en die Here is met ons en hy is met my. My hart is nog steeds baie dankbaar teenoor die Here dat hy my veilig in die voete van sy hand het. Ek wil weer eens 'n vermaaning stuur en sê, maak jy lewensregte tydstap aan. Julle moet mekaar vergewe. Anders kan die Here julle nie vergewe vir sondes wat julle gedoen het nie. Vergewe hulle wat aan jou gesondig het. Weet julle, as julle in die Here is, is dit baie maklik om te vergewe. Weet nie met jou haatgevoelens of sulke goed nie. Het is net wonderlik om net oor te gee en mense te vergewe en lief te hê, want God is liefde. En die Bybel sê skuld niemand niks behalwe die liefde nie. En dan weer eens, as jy nie iets goeds kan sê van iemand nie, zip 'n lip. Want woorde wat klaar gespreek is, kan jy nie terugvat nie. En die woorde maak sê, die kan dit nie gaan optel gaan regmaak nie. Dit is klaar verby, dit is te laat. Ons moet vir mekaar bid. Ons moet vir mekaar dra. En weet, ons het almal gebed nodig. Deur hierdie hele ding van my hele proses. Ons
mense wat vir my van ver af bid en gemeentes wat bid oralster. En daai gebede dra my so waar, so dra my deur, ek kan dit voel. As ek so kyk oor die wêreld, nou sien ek net die vlamme van gebed wat opgaan. Ek kan dit nie anderste as dat die Here my genadiglik sal wees nie. Ek bid vir elke een van julle wat vir my bid en my opdra aan die Here en sê, dankie Here. Ek plaas elke vriend en vriendin. Selfs julle wat nou kyk na hierdie klip in die bloed van Jesus. Mag die Here julle beskerm. Moet nooit vergeet om altyd onder die bloed van Jesus te bly nie. En onthou om julle wapenrusting aan te trek. Elke oggend voor jy uit die huis uitgaan. Dit is baie belangrik. Die ou Satan is net daarop uit om te kyk waar hy kan steel en moer en steel. Wapenrusting is baie belangrik. Nou ja, as ons môre aand weer verder praat, môre aand praat ek uit die rehab, ek weet nie hoe gaan dit werk, miskien en nog nie die reëls en regulasies daar nie. So my moet wag en kyk. Maar dankie vir elke gebed, ek waardeer dit uit my hart uit. En weet dat ek het 'n dankbare hart teenoor die Here. Dat hy my so dra. En dat hy vir my lief is en dat hy vir my omgee. Dat hy my veilig in die holte van sy hand hou. En beskerm my van voor en van agter af. Rondom Jerusalem is berge, so beskerm die Here sy volk. Rondom Jerusalem is berge, so beskerm die Here sy volk. Hy beskerm my van agter en van voor af, so beskerm die Here sy volk. Rondom Jerusalem is berge, so beskerm die Here sy volk. Alle lof en alle eer kom U toe. Alle lof en alle eer kom U toe. U is waardig, so waardig. Halleluja, prys sy naam. Alle lof en alle eer kom U toe. Mag dit vir julle ook 'n inspirasie wees. Hou vas aan die kruis. As jy enige besluite wil neem, praat eers met Jesus daaroor, want hy hou jou toekoms vas en hy ken die beste. Hy weet wat nou. Want as ek nou so kyk na myne, het hy klaar goeie van plek vir my. Luister na die woord van die Here, sodat jy in sy wil bly beweeg, dat hy jy beskermd. En wat om te sê, dit is, julle wat klein kindertjies het, leer julle kinders van kleins af, om te weet waar moet hulle gaan skuil. Nie eers as die storm losgebars het nie. Hulle moet presies weet waarheen om te gaan. En dat hulle veilig is by Jesus. My hand is
tyd van Jesus se hand en ek gaan nie dat los nie. Ons druk vorentoe. Jesus trek voor aan die wa. Ons anders stoot van agteraf. Hierdie wa gaan deur hy drif. Daar is niks van 'n omdraaiery of 'n opgeer en glad nie. Ek het te ver gekom nou al om te wil moed opgee. Dat is te veel. Die Spreek Lewe. Hierdie bed is in my bed. My bed is by die huis. Ek wil terug gaan huis toe. Ek sê nou vir goeie nag. Julle moet 'n heerlike aand hê, rustig wees. Mag die bloed van Jesus julle oordek. En julle moet 'n lekker nag se rus hê. Slaap lekker. As dit goed gaan, kan ons dalk môre aand weer praat. Ek weet nog net nie hoe werk met die goede rehab nie. Want dit sal ons nou maar môre uitvind.